Hallo en weer eens welkom hier so by ons oordeenkintyd saam. Is so lekker om jou hier so te hê vandag op Kersdag en vir ieder en elkeen van julle geseënde Kersfees. Mag dit 'n wonderlike dag wees saam so met jou vriende en familie en mag dit regtigwaren dag wees wat jy sal geniet. Nou soos vind ons vandag gesels op Kersdag, praat ons bietjie ook in die oordeenkings oor die redes hoekom Jesus so gekom het. En vandag dink ek kom ons hier by een van die mooiste en beste redes hoekom God afgekom het aarde al ooit uit terug en ons kyk vandag na Jesaja 9 vers 5 tot 6 wat vir ons die antwoord gee. Hy sê: "Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die heerser wees met die koninklike titels: wonderbare raadsmand, magtige god, ewige vader, vredesvors. Sy heerskappy en vrede sal voortdurend uitbrei en nooit ophou nie. Vanaf die troon waarop sy voorouder Dawid gesit het, sal hy vir altyd regverdig en regreg regeer." die toewyding van die Here, die Almagtige, sal dit waarborg. Nou, soos ons sê, des Kersdag en ek dink hierdie vers kom sê dit in kler het eintlik vir ons so mooi in. Een van die grootste redes hoekom Jesus gekom het, is om dit ook aan ons bekend te maak dat hy is God en hy is 'n koning wat wil regeer. Hy het gekom om sy koninkryk te vestig op aarde sodat ons kan deelweerd wees en word in die koninkryk en dat ons kan deel hê aan hierdie koninkryk en in die dinge wat die koninkryk doen hier op aarde en hy sit op die troon van die koninkryk. Hy is die koning. Hy verdien dit om koning te wees want hy is net so goed. En in bo dit alles, God is koning en hy moet koning wees natuurlik oor my en jou harte. En ek dink dis die vraag ook wat ek vandag vir jou en vir my wil vra is, sit God op die troon van ons harte? keen ons om en al ons besluite. Is hy werklik die een wat hier so op jou hart sit wat saam met jou deur die lewe gaan, waarnaartoe jy draai in al jou krisisse en al jou nood en al jou geluk? Is God die koning van jou hart? Is God die koning van jou lewe? God is koning oor alles, ja, maar is hy die koning oor jou? Het jy hom tot al toegelaat in jou lewe? En ek dink vandag op Kersdag, wat 'n wonderlike geleentheid net nie dat jy weer daai keuse kan maak om te sê, Here, Ek wil hê hy, hy moet koning wees oor my lewe, oor my hart, oor alles wat ek doen, soos wat U koning alreeds is oor alles wat bestaan. En wil jy nie God en Jesus vandag toelaat dat Hy kan koning wees in jou lewe en alles oorgehan aan Hom en toelaat dat Hy sal maak soos 'n koning en goed sal reageer en regeer in jou lewe. Kom ons bid dit ook nou vandag saam en vra vir God om koning te wees in ons lewens. Here, dankie vir vandag. Dankie vir Kersfees. Dankie dat ons kan weet U het af aarde toe gekom vir so baie redes. En Jesus, dankie dat ons kan weet vandag. Daai een van daai redes is dat u u koninkryk kom vestig het en dat u 'n koning is. En dat ons dit sal besef hier vandag. Vader, ek wil bid vir elkeen wat dalk voel u is nie op die troon van hulle harte nie. U is nie koning oor hulle lewens nie. Here, bid ons dat ons sal oopmaak teenoor u en dat u kan kom koning wees in ons lewens. Here, want daar's geen ander wat kan beter regeer soos u nie. Daar's geen ander wat beter besluite kan neem soos u nie. U is die goeie die almagtige koning. So dankie vir Kersfees. Dankie dat u gekom het, dat u kan koning wees oor ons lewens en ons laat u toe nou in ons lewens. Jesus, ek bid vir, vir dat u ook vorentoe in ons lewens sal re, regeer en dat u ons sal help in alles. Want jy is tog ons mens en ons het foute, maar Here, dankie dat ons aan kan vashou aan u en dat u re, regeer in hierdie lewe en ook alles vorentoe. In Jesus naam bid en vra ons en sê ons vir u dankie vandag. Amen en amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy 'n geseënde Kersdag hê en verder goed gaan. Moenie die Woorderediens misloop nie. Sondagooggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS Die Woord na 49724.